niet rustig. Papa! Papa! Kijk hier! Kijk, moet jou, ja, hou jou stok lekker hoog. Bring hem dat ek hom in sy bek kan gryp, hoor. Ek wil net daar foto's kry. Die rand, jou eister, kyk daar vis. My maat. Ok. Stadig, stadig. Stadig. Ja. Weet jy sy ding doen? Die rand. Ek weet dat. Kom, tjok, ons het hom. Ja, ons het hom. Wat het hom? Oh, so'n mooie vis. Oh. Ja, kom staan so'n een trapje af. Ons doen weer diezelfde. Net rustig, maar nie. Knop al naar raak nie. Oh, dis mooi shots daar. Eish. Vat hom! Bewe, my bene, bewe. Wat moet nou gebeur? Toen nie. Het sal mooi watervoet gewees. Oomlik as ek die vis het, kan jy vir my die camera gaan moet gryp. Kijk sy bek. Kijk sy bek. Kijk, cheers. Dan gaat het. Oh, sy. Lekker. Wow. Wat daar. Groot trek. Ons gaan nie nou weeg nie. Ons gaan dadelijk terug kry. Ons volg jou. Ons gaan terug kry. Ek gaan 'n mooier video kry. Sê hier. Oh, is stunning nou. Is stunning. Kom. Hy is swaar, jong. Is stunning. Uit. Hierso. Papa. Oukie. Wat 'n verjaardag is kyk vir die nie. Vir jou aan jy. Amper. Amper. Vader het betaal vir my om saam te kom. Ek gaan sommer in die water in gaan. Jy's reg. 100% vat jou tyd. Sit hom net vir ons eers in die water. Ja, sit vir ons net so in die water. Net so 'n bietjie recover. Ons sy bek, ja, sy bek kan swak. Hou ons sy bek wat jy voel hy begin bietjie hier skop. Kan ek hom gaan so vinnig lig vir 'n foto? Ja. Ek sien 'n doepies, hulle doen dit so. Ja. Wow. Dit is mooi. Wow. Ek kan nie geloof ek het so een gevang nie. Ek kan dit nie geloof nie. Kyk, gaat hy. Kyk, daar is nie ons gedek. Dit is nie wat ook he. Ek word vanaf weggegaan, hy is vol jou nie. Ek kan dit nie geloof nie. Wat een vraag, hou. Ek is so blij vir jou. Ah, ek gee eers om te lei weer. Dit is so mooi vis. Dit is so mooi vis.